Spreuke se wysheid, as ek so kan begin, is meer as net 'n klompie mooi klinkende advies of goeie raad. Spreuke is nie bedoel om vir ons raad te gee hoe om beter te leef nie, hoe om 'n meer suksesvolle mens te wees nie. Inteendeel, Spreuke is 'n boek wat ons roep tot 'n dramatiese tweede bekering. En ek wil jou nooi vanaand om saam met my by 'n paar tekste in die begin van Spreuke stil te staan. En kan ek jou nooi om jy saam met my hierdie dringende bekeringsoproep van die Spreuke boek raak te loop. Want Spreuke gaan oor 'n manier van lewe in die teenwoordigheid van God. Ons almal ken Spreuke 1 vers 7. Dit is eintlik die hartklop van die Spreuke boek. Waaroor wysheid gaan. Spreuke 1 vers 7 wat vir ons leer dat kennis begin met die dien van die Here. En dieselfde woorde hoor jy in Spreuke 9 ook daar in vers 10. Wysheid begin met die dien van die Here. Wie die Heilige ken, het werklik insig. Maar dit is nie al nie. Die Spreuke boek wil nie maar net ons oproep tot 'n geloofsbekering nie. Die Spreuke boek praat met mense, kan ek maar sê in ons terme, wat reeds glo. Want toe die wysheidstradisie begin het, en ons kan die wysheidstradisie Spreuke en die wysheid in Israel terugvoer, tot sekerlik in die tyd van Dawid en Salomo aan die koninklike hof. Salomo wat hier rondom 970 voor Christus regeer, Dawid voor dit. En die Spreuke boek loop reg deur, sien ons in Spreuke 25 tot 29 tot in die tyd van Hizkia. Hy is koning hier rondom 716 voor Christus en verder. Dit beteken Spreuke het oor 'n tyd van honderde jare vorm aangeneem. Verskillende skrywers. Ons gaan nog sien veral volgende keer. Spreuke 1 tot 9 wat 10 gesprekke het. Spreuke 10 tot 22 wat 'n groot klompie algemene inligting en algemene spreuke het. O ja, en ek sal aan die einde van ons reis vanaand 'n skakel vir jou gee. Peer gaan dit vir ons op die skerm sit met 'n klompie notas wat jy kan kry of wat jy ook na die tyd op ons webblad kan aflaai oor Spreuke. So, dan kan jy nou lekker saam volg. So, Spreuke 1 tot 9, 10 gesprekke, wat altyd begin met die woorde, my seun, vader, kind, onderrig. Spreuke 10 tot 22, en dan het ons 'n paar woorde van Salomo en dan het ons weer in Spreuke 25 tot 29 versameling van wysheidswoorde in die tyd van Hizkia vanuit Salomo se tyd en dan Spreuke 30 31 Lemuel en Lamech en die wyse vrou van Spreuke 31. Maar hierdie boek kan ek weer sê wil ons nie maar net leer om te glo nie. Dit is asof daar rondom 1000 en verder, die bewussyn gekom het in Israel, wat al reeds ook in Egipte was, want ons het ook in Egipte en in Mesopotamië wysheids, tradities en wysheidsleringe. En baie van dit klink ook nogal so Spreuke. Maar daar het in Israel die besef gekom dat, kan ek dit maar sê, geloof en lewe so 'n bietjie geskei geraak het. En dat mense doodgewoon wysheid nodig het om in die regte lewe reg te lewe. So Spreuke gaan oor God en oor as God, kan ek maar die woord gebruik, in die regte lewe is, hoe gaan jou regte lewe lyk? Alles ter as die ander Bybelboeke het Spreuke baie relatief baie min oor gebed. So Spreuke sê nie jy moet bid nie, is nie teen gebed nie. Daar is net baie min verwysings na gebed. En baie min verwysings na die kultus, na die tempel, na die priesters. Dit is daar, maar dit is baie min. Die Spreuke skrywer
skrywers ken eintlik net een lewe, die regte lewe. En hierdie wêreld is diep, diep Godsinne. En daarom moet jy met God rekening hou, Spreuke 3, wat het vir ons baie duidelik sê, dat die Here, vers 19 van Spreuke 3, het die fundament van die aarde met wysheid gelê, en die hemel gebou met groot insig. So die hele wêreld is deursuur, deurtrek, deurdrenk met die teenwoordigheid van God. So wysheid is teologies, dis 'n manier van leef. Dis nie net 'n paar oulike uitdrukkings wat jy vinnig op sosiale media kan deel. 'N paar losstaande gedagtes wat mooi op die oor klink en dan sê ek, ja nee, ons moet ook maar so leef. Dit is diep geanker in God. In God die skepper van altyd af. Maar wysheid vra wat ek wil noem in my terme 'n tweede bekering. En nou wil ek jou vanaand uitnooi en hier's die ding. As jy nie hierdie tweede bekering het nie, sal jy nooit wysheid baas raak nie. Ek wil die eerste bekering noem, dit is wanneer God na my soek, wanneer hy my opsoek, my inloop, my optel, my syne maak. In Nuwe Testamentiese taal, wanneer die goeie herder my opspoor van Matteus 18, Christus. Wysheid is wanneer ek op my beurt as 'n gelowige my hele lewe lank soek na God. So bekering 1 is wanneer God, en dit is 'n baie simplistiese ene, dis maar 'n stevige ene. Dis wanneer God my soek, my vind, my kry, my syne maak. En dan is wysheid daai lewenslange soeke, daai tweede bekering dat ek elke dag vir die Here sê, Here leer my om in die regte lewe in wat ek sê, wat ek dink, wat ek doen, wat ek praat, hoe ek met armes handel, hoe ek met ryk mense handel, hoe ek in huweliksverhoudings handel, hoe ek met my seksualiteit deel, hoe ek met my besittings deel. Here, in alles wil ek U verheerlik. Want die wêreld is U sinne en ek kort insig om vir U te lewe. En nou moet ek iets weet van hierdie wysheid. Dit is ewig. Dit het ek nie eintlik geweet nie, Stefan. Ek het maar Spreuke gelees, maar wysheid is ewig. En ek wil jou nooi, daar is in hoofstuk 1 tot 10 ten minste 5 keer dat wysheid gepersonifiseer word. Bedoelende, wysheid kom self aan die woord. Ek wysheid. Of die vrou wysheid wat self praat. En die aangrypende is dat ons moet eers aansluit, maar kom ons sluit aan, want dit is so mooi. Spreuke 8 vers 22. Spreuke 8 vers 22. So tot nou toe sê ons vanaand vir mekaar, die Spreukeboek se wysheid begin, sien ons die spore in die tyd van Dawid, Salomo. Baie van dit word aan Salomo toegeskryf as skrywer, maar dit loop deur tot in die tyd van Hizkia. En ons sal selfs van die ander wysheidsboeke en spreuke tot lank na die Babyloniese ballingskap kan dateer. Maar hoe dit ook al sê, Spreuke se wysheid het te doen met lewe, vol ryk lewe in die teenwoordigheid van God. Maar om dit te verstaan, moet jy iets weet van wysheid. Dis ewig. Dis sommer net 'n paar oulike ding. It's nice to have. Ag, ek glo nou maar en sê ek moet so 'n bietjie bietjie in myself wil belê en 'n bietjie me time wil hê en 'n bietjie myself wil bietjie opbou, dan leer ek so 'n paar wysheidsdinge nie. Dis nie soos ag, ek gaan sit ergens by een of ander wysheidsguru of ek gaan loop die een of ander pelgrimspad en dan kry ek so 'n bietjie wysheid. En ek weet mense wat dit doen, doen dit nie om daai rede nie. Moet dit negatief hoor nie, dis 'n wonderlike ding. Ek bedoel maar net, jy kan dit nie sommer maar net gou kry deur 'n paar dinge. Wysheid is om te weet dis ewig. Hoor nou, vers 22 van Spreuke 8. Wysheid aan die woord, wysheid gepersonifiseer. Die Here het my geskep. Hy het met my begin. Die Hebreëse woord wat daar gebruik word, ek het vandag weer so 'n
gaan lees, het twee betekenis daarvoor uit my geskep. Dit beteken letterlijk uit my gevat, uit oor my beheer geneem, uit my sy eiendom gemaak. So wysheid is aan die woord en wysheid sê, ek is deur die Here geskep. Ek is die eerste wat hy gemaak het, lank, lank gelede. Ek is lank al daar, van die begin af, excuse, moet my foon afsit, voor die aarde daar was. Ek het gekom toe die groot waters nog nie daar was nie. Toe daar nog die fonteine vol water was nie. Ek was daar vers 27, toe die hemelgewelf opgerig het, toe die wolke daarboe gesit het. Vers 29, ek was daar, toe hy vir die see sy grens gestel het. Vers 30, ek het my kennis by hom gekry. Vers 31, ek het my verlustig in die wereld wat hy gemaak het. Mense was vir my bevreugde. Wysheid, persoonlik, wysheid is van ewigheid af. Nee, wysheid is nie 'n aparte God, jy moet nie dink, dit is Jesus of die Heilige Gees wat hierin aan die woord is nie. Wysheid word hier verpersonifiseer as een van die karaktereigenskappe van God. God is wysheid. Ja, Jesus is ook wysheid, Kolossense sê, verseker. Maar hier in Spreuke word wysheid verpersonifiseer as 'n eie stem, 'n eie persoon. En dit is beeldryke manier om te sê, van altyd af het God wysheid. So as jy wysheid soek, is jy besig om in Godse karakter in te groei. En hierdie wysheid is van altyd af daar. En op 'n kunstsinnige mooie wyse beskryf hierdie eerste 10 hoofstukke van Spreuke vir ons wysheid se ewige bestaan. Goed, so hier is ons eerste belangrike ding. Wysheid is van altyd af daar. Toe God geskep het, Genesis 1 en 2, was die wysheid daar. So ons het hier as te ware 'n skepingsverhaal op die Spreuke manier. Toe God die water opgeborrel het, was hy daar, wysheid. Was wysheid aan diens. Toe hy die hemelgewelf, God die hemele opgerig het, vers 27 van Spreuke 8, was wysheid daar. Toe God die water se grense gestel het, vers 29, was wysheid daar. Mense, toe God die mense gemaak het, vers 31, was wysheid daar. Ja, wysheid is van voor die skepping af. En nou blaai ek saam met jou terug na Spreuke 1. Nou hoor ek in Spreuke 1, vers 20. Wysheid kom aarde toe. Ek lees in vers 20. Wysheid is 'n vrou wat langs die straat staan en roep. Sy laat haar stem hoor bo die stadspleine. Sy roep bo die rumoer uit. By die ingange van die stadspoorte sê sy vir die julle onkundiges. Dit is 'n tipiese Hebreëse woord wat hier gebruik word vir 'n dwaase, 'n dwaas op 'n nie wat nie insig het nie, wat 'n stommerik is, wat nie aandag gee nie. Julle klomp grootpraters, julle swape so oor het vertaal, julle wat kennis verberg. Luister na my teregwysing. Dan Spreuke 1 vers 24 tot 32 roep vrou wysheid. God se wysheid wat van ewig is, wat aarde toe gekom het. Op die stadspoorte en in die stede vir mense tot bekering. Kom na my toe, julle dwaase. Kry insig, julle mense wat so in onkunde lewe. So, dis die tweede ding wat ek van wysheid leer. En ouens, dis so aangrypend, dit het my hart sjokolade laat klop. As ek wysheid lees, uit hierdie ewige perspektief, uit hierdie eerste 10 gesprekke in Spreuke 1 tot 9, nee, as ek stilstaan by hierdie plekke in Spreuke 1 tot 10, waar wysheid verpersonifiseer word. Spreuke 8, vers 22, wysheid is ewig, wysheid is by die skepping gewees. Nou hoor ek in Spreuke 1, wysheid het aarde toe gekom. Wysheid is God se sendeling. En ek is 'n bietjie jammer dat ek dit nie geweet het nie. Ek het gehoor daar's profete in die Ou Testament en daar's evangeliste en al die prediking. Maar ek het nie besef van die begin af
is Godse wijsheid ook bezig met evangelisatie, oor die hele wereld bezig, om die wereld tot kennis op te roep. En sy is oorals, sy sien net by die tempel nie, wijsheid wat God verpersonificeer, is bij elke marktplein. Sy staan bij elke stadspoort. Sy staan daar waar mense hulle dagelikse lewe doen, sy is in die regte lewe. Nie net, moet my nie verkeerd doen, nie net by die kerk nie, want spreuke ken het een lewe. In die regte lewe roep wysheid vir die dwaase tot bekering. Maar vers 24 tot 32 sê hulle luister nie, hulle is onkundig, hulle dwaal, angs gaan oor hulle kom, lees ek in Spreuke 1 vers 27, angsel soos 'n storm oor julle kom, vers 27, julle het 'n afkeer in my kennis, vers 29, julle het geweier om die Here te dien, my raad veronagsaam, julle onkunde, vers 32, sal julle die dood kos, sal julle die dood kos. Maar, hier is die ding, hoor wat sê vrou wysheid, wat die Here verteenwoordig, in vers 23, as julle na my luister, sal gee ek vir julle wysheid in oorvloed. Spreuke 1 vers 23, Spreuke 1 vers 33, wie na my luister sal veilig wees, en geen ramp hoef te vrees nie. So, wysheid begin met die wete, dis ewig. Jy moet dit weet. Sien maar net 'n oulike dingetjie, 'n lekker byvoeging tot jou godsdienst nie. Een paar mooie dinge om te lees in die aand voor jy gaan slaap nie. Wysheid sê vir jou, het met die ewige God te maak. Wysheid is gepersonifiseer as Godse diepste wese, wat van ewigheid daar is. Dis wysheid, Godse wysheid wat geskep het. En nou word wysheid 'n sendeling en deur die eeue, by elke stadsplein, by elke huis, by elke kerk, by elke dorp, is wysheid in die middel van die wêreld en sê, Bekeer julle, kom na my toe. Lees verder, Spreuke 8, terug na Spreuke 8 toe, daar waar ons van ewige wysheid gelees het. Ek lees in Spreuke 8 vanaf vers 1, ons het net nou vers 22 gelees en gesien, wysheid is ewig. En nou in Spreuke 8 vanaf vers 1, dit is wysheid wat roep. Dit is insig wat haar stem laat hoor, op die hoogtes, langs die pad. By die kruispaaie gaan sy staan, langs die stadspoorte, by die ingange skree sy dit uit. Ek roep na julle, ek roep na alle mense, die wat ervaring kortkom kan verstandig word, die wat dwaas optree kan insig kry. Luister wat ek sê, elke woord van my is opreg, ek praat die waarheid, ensovoorts. So Spreuke vertel dat wysheid mense roep tot bekering. Tot 'n tweede bekering. Tot 'n bekering wat met insig en met 'n nuwe lewe gepaard gaan. En dan beloof wysheid 'n paar baie belangrike dinge. Hoor net. Dit is aangrypend. Prediker 8 vers 10. Aanvaar wat ek julle leer, dit is meer werd as silwer. Kennis is meer werd as die fynste goud. Ek, wysheid, met die hoofletter, is kosbaarder as edelstene. Wat jy ook al as baie werd beskou, dit weeg nie teen my op nie. Ek, wysheid, vers 12 van Spreuke 8, het die verstand. Ek het die kennis en die skranderheid. Om die Here te dien, is om te haat wat verkeerd is. Daarom haat ek hoogmoed en hoogvaardigheid, met ander woorde arrogantie vol van myself. Hierdie afkyk, hierdie hubris hoogmoed lewe. Verkeerde lewe en slinkse woorde haat sy. Spreuke 8 vers 14, wie my het raad en behaal sukses. Ek gee insig, ek is die een wat mag gee. Vers 17, ek het die lief wat my lief het, die wat my soek, vind my. Wie my het, het rykdom en eer, het duursame en blywende besittings. Vers 19, wat ek vir jou lewer is beter as goud, selfs fyn goud,
Wat ik inbreng is meer waard als die zuiverste zilver. Waar ik ga is daar gerechtigheid. Mijn pad is die van die recht. Ik maak die wat mijn liefheid rijk, ik maak hulle skiere vol. So, hoor net, wijsheid is bezig met een bekeringsveld. Een tweede bekering. Wijsheid sê, jy moet met jou hele leven dit jaag. Jy moet een skatjagter word. Nou, skatjagters is nie aan ons onbekend nie. Daar is selfs televisieprogramme oor skatjagters, wat die oseane se bodems deur kruis op soek na ou skepe, wat ou mynhope deur soek, wat in die grond grawe waar ou beskawings was. Wat sal jy maak? As ek vanaand vir jou sê, soms so 'n staaltjie, daar is goeie nuus, agter in jou erf, lê daar waarskynlik kreerande weggesteek. Iemand het 'n kaart gekry en dit is daar in jou agterplaas weggesteek. Wat sal jy doen? Sal jy nie alles los in jou agterplaas begin opgrawe nie? En nou kom vrou wysheid, die Here se wysheid en sê, ek staan op die straathoeke, ek staan in die poorte, ek staan in julle huise en ek het meer as goud. Julle sê julle verloor baie aan corona tyd, o, ek het goud. Ek gee lewe, 'n vervulde lewe. Ek gee betekenis. Dit was Viktor Frankl, wat gesê het in sy boek Man's Search for Meaning, wat gesê het, dis ons grootste soeke, ne? Of uitspraak wat hy gemaak het, Man's Search for Meaning, dis ons grootste enkele soeke, die soeke na betekenis. Want soos iemand net gister vir my sê, as jy gedink het, geld gaan jou gelukkig maak, hy dit gejaag, dit doen is precies wat die prediker sê in prediker 1. As jy gedink het, beroemdheid gaan jou gelukkig maak, dit doen nie. As jy gedink het, mag gaan jou gelukkig maak, dit doen nie. As jy gedink het, drank en sukses en lewe waar jy leef soos jy wil en doen wat jy wil, speel hard, werk hard, soos die prediker en prediker 2 skryf, dit gaan jou gelukkig maak, dit doen nie. En daarom is vrou wysheid in die wêreld. Spreuk is 'n wysheid. Wat ek bring, suiwerder as goud, maar jy moet my soek, jy moet my najaag, jy moet alles los, jy moet 'n skatjagter word. Vers 32 van Spreuke 8. Daarom, kinders, luister na my. Dit sal goed gaan met die wat op my pad bly. Luister na wat ek vir julle leer. Moet dit nie verontagsaam nie, dan sal jy wysheid hê. Jy sien, wysheid is nie dis nie 3 stappe nie. Dis nie iets wat jy sommer net so kan aflaai. Ek skuis vir die Engelse woord download, soos wat jy na die tyd ons notas gaan aflaai. En daarom is die Spreukeboek eintlik moeilik, want dit is nie net vinnige stappe en 3 stappe tot sukses nie. Dis 'n manier van lewe. Dit is soos die psalmskrywer van Psalm 63 se wildsbok wat lewenslang smag na meer van die Here. Dus die wete, God het my gegryp. God het my gesoek en nou soek ek met alles in my na hom. En in die soektog is die vervulling. Op die pad, is jy nie net op pad na iemand toe nie, maar jy is in die teenwoordigheid van hom wat tegelijkertyd die reisgenoot en die eindbestemming is. Dis sekerlik wysheidstaal wat Jesus in Johannes 14 ook gebruik, as hy sê, ek is die pad, die ware pad en die lewe, die weg, die waarheid en die lewe. Waar Jesus sê, ek is die eindbestemming en die reis, alles in een. Ek is die regte pad, jy is by die eindbestemming en jy is op die regte pad. Dit is wysheid. En hoe kry jy hierdie wysheid? Vers 33, Spreuke 8. Luister na wat ek julle leer. Dit sal goed gaan met die mens wat na my luister. Die mens wat elke dag na my huis toe kom en op my drempel staan en wag. Dis hierdie afwagting. Dis hierdie woorde van Psalm 131. Wag op die Here Israel, nou en vir altyd. Dis Dawid wat in Psalm 131 sê, soos 'n klein kindjie rus gevind. Het ek aan die voete rus gevind. O Here, ek het reuse doodgegooi met klippe. Ek het 'n koninkryk by mekaar gemaak. Ek het die Filistyne verslaan. Maar Here, ek het rus gevind eers toe ek aan u voete rus gevind het.
is wysheid. Wanneer jy hoor dat die ewige wysheid wat voor die skepping is, Spreuke 8 vers 22 en verder, wat by die skepping betrokke was, God self, wat in Spreuke 1 vers 20 in hierdie wêreld inkom roep, maar die dwaase luister nie. Spreuke 8 vanaf vers 1 wat jou nooi. En hier sien ding, die feit dat jy vanaand luister, en dat God se woord vir jou saak maak, sê, wysheid het jou aandag. Dit het jou oog gevang, dit het jou hart gevang. Dit begin jou hartsnare roer. Bly op die pad. Wag op die Here. Kom elke dag, dag na dag na my huis toe, sê Spreuke se wysheid. Vers 35 van Spreuke 8. By my vind, vind die lewe self. En ek kruip nie weg nie. Ek is op die straat, ek is in die huis, ek is tussen julle, ek is op die markpleine, my huis se deure staan oop. Kom soek my. Die Engelse woord pursue me, jaag my na. Maar wie hom nie deur my wil laat vind nie, vers 36, hou van die dood. En dan Spreuke 9, gaan dit verder as nog 'n personifikasie. Wysheid word voorgestel, Spreuke 1, as sendeling op die strate wat mense nooi om wysheid te kom kry. En Spreuke 8 as ewig, maar ook by die skepping. En ons sien ook die voordele van wysheid. Dit verander jou lewe. Dis nie 'n paar woorde net, dis nie 'n paar mooi gedagtes, 'n paar mooi dinge om te oordink nie. Dit is the pursuit of life, die najaag van ware ewigdurende lewe. Redding 1, bekering 1 is wanneer God my vind. Bekering 2 is daai nimmer eindigende honger na die Here, na wat reg is, na sy vrede, na vervulde lewe. En nou Spreuke 9. Spreuke 9 vertel van wysheid wat ook 'n huis het, 'n feeshuis. Kom ons lees. Spreuke 9 vers 1. Wysheid het vir haar huis gebou met 7 klippilare. Nou hierdie beelde is ook bekend in Rome en van hulle legende, sulke soort beelde en in ander godsdienste se stories, maar hier is dit die ware God. Huis met 7 klippilare, met ander woorde dis solied, ewig. Sy het geslag beste kos en wyn uitgesit, haar tafel gedek, haar bediendes na die stad toe gestuur om van die hoogste plek af uit te roep. Kom hier na toe, almal wat nog moet leer. Bedoelende insig, 'n leefwyse, nie net 'n oombliklike bekering en dan sit verby nie, soos vir baie mense. Skus as ek dit so simplisties sê, maar baie ouens sê ek gee my hart vir die Here en dan gaan ek maar aan soos gewoon weg. Spreuke skrywer se wysheid sê, kom na my toe, kom bly in my huis, kom eet van my voedsel, kom sit by my feestafel, kom leer by my. Hoe lank? Lewenslank. Jy word 'n student by 'n feestafel. Jy word 'n student aan die Here se tafel. Daar waar ewige lewe is, Jesus kom met 'n mandjie kos in Openbaring 3, as hy in die deur staan en klop. Die kerk sê, kom met 'n rotbank, het ek gedink toe ek op skool was. Jesus kom met kos en wysheid kom met voedsel en lewe en oorvloed. Vir die wat kennis kort kom, Spreuke 9:4 het sy gesê, kom eet by my. Kom drink van die wyn wat ek vir julle reggesit het, neem afskeid van julle onkunde. Kry insig dat julle kan lewe. Kom op die pad van onsig, van insig. Kom op my pad. Wat uitnodig as 'n fees. Maar die slegte nuus, Spreuke 9:13, daar's 'n ander vrou op die toneel. So, wysheid is ewig, van die skepping af. Spreuke 1, 'n sendeling, wat reg deur die wêreld uitroep, deur al die eeue. Spreuke 8, wat lewe en insig bied. Spreuke 9 wat 'n ete, 'n feesmaal hou, maar daar's 'n ander vrou. Spreuke 9 vers 13. Haar naam is Dwaasheid. Dwaasheid is soos 'n vrou wat luidruchtig bly klets. Stadig van begrip en sonder kennis van sake. Sy sit by haar voordeur. Sy is op dieselfde plekke as waar wysheid is. Sy sit haar stoel op die hoogste plek in die stad. Net soos wat wysheid dit doen.
en sy roep na die wat verby kom. Elkeen besig om sy eie gang te gaan. Draai af hierna toe, almal wat nog onervare is. Gesteelde water is soet. Kos wat stilletjies geëet word, is lekker. Die wat na haar luister, besef nie, dat die dood self daar wag nie. Dat die wat hulle deur haar laat nooi, alreeds diep in die doodryk is. So, Spreuke werk nie met geloof en ongeloof. Ja, dit veronderstel dit ook, maar Spreuke werk met wysheid en dwaasheid. En dit is straks moontlik dat gelowiges dwaase kan wees. En daarom is die pad van ware geloof, soos wat Jakobus dit sien, wat ook een sekere sin een wysheidsboek is in die Nuwe Testament. Val in Jakobus 2 en in Jakobus 3, eintlik alles in Jakobus, al 5 hoofstukke. Maar Jakobus 2 sê, wat help dit dat jy sê jy glo, maar jou lewe wys dit nie. En in Jakobus 3, daar vanaf vers 12 en 13, onderskei Jakobus nie tussen wysheid en dwaasheid, hy onderskei tussen aardse wysheid, wat demonies is, sê hy, vers 14 en 16, en hemelse wysheid, wat van God afkom, wat nederigheid en sagmoedigheid bring. Ek sal nog terugkom na daardie tekst hier aan. Maar Jakobus weet dat wysheid en geloof, hemelse wysheid en geloof hand in hand loop, en dat dit 'n lewe is van vervuld wees, van diep tevrede wees, van weet waarop dit aankom. So, vriende, ons eerste aand van ons hopelik 6 of 7 reise ons sal kyk. Stel ons bekend aan die groter prentjie van wysheid. Die prentjie wat, soos die Nederlanders vir my gesê het, die helfte is my niet vertelle. Ek het net nooit geweet van vrou wysheid nie. Hoe ek het so gelees, mama so gewoerds en gewaards. Hoop jy het vanavond gesien, wysheid word verpersonificeer. God se karakter is wysheid. Om wysheid nie te hê nie, is om uit te mis op God. Uit te mis op die hart van die Here. Hoe kry jy wysheid? O, dit is om jou hele lewe God na te jaag. Want wysheid begin met eerbied vir die Here. Begin met die wete, God is oral. Iemand sê nou dag vir my, hulle wens die kerk is alweer oop. Ek sê, dit is oop. As jy nie, ek weet wat hulle bedoel, ek sê, ek verstaan. Ek soek maar net bietjie moedswillig. Maar God is oop, hy is beskikbaar, hy is die wêreld vol. Jy moet hom najaag, jy sal hom vind. Jy moet elke dag aan sy voete kom sit. Daar is 'n feestmaal, die lewe self. Die lewe van oorvloed, 'n lewe van wysheid. Hierdie eerste boublok het ons vanaand nodig gehad, sodat ons 'n paar ander boublokke in ons soektog, ons jaagtog na wysheid kan opbou. Ons sê vir mekaar, Spreuke 1 tot 10, stel ons voor aan 'n klomp gesprekke tussen 'n pa en 'n seun, maar die eintlike punt is dat wysheid ewig is. Jy het by die skatkamers van die Allerhoogste gekom. Is jy reg om 'n skattejagter te wees? Vergeet al die ander dinge. Onthou Jesus se woorde in die bergrede, wysheidswoorde, dat hier op aarde hou geen skat nie. Mot en roes vernieuw, maar die skatte wat ewig bly, is om jou lewe te belê by God, om 'n hemelse skatjagter te wees, om in Paulus se woorde in die Efesiërsbrief, wat prof Jan met ons gedoen het, in die brandlys van die hemel rond te loop, en die diep mysteries van God uit te haal, om te lewe in Petrus se woorde in Johannes 6, en elke woord wat uit Jesus se mond kom. Mag die Here gee, dat ons wysheid sal jaag. Sy staan en sy roep na ons vanaand. Kom ons bid saam en dan sal ek net so een en ander gou na die tyd deel oor die uitdeelstuk. Here, baie dankie. Dankie dat ons wysheid kan najaag. Here, dankie dat U wysheid is, ware wysheid. Dankie dat U wysheid van ewig is. Dankie dat U deur wysheid die wêreld geskep het. Nou is die wêreld vol dwaase. Maar dankie dat U as sendeling met wysheid aarde toe gekom. En dat U aan elke deur klop en aan elke hart en op elke markplein en by elke stadspoort en in elke gesprek uitroep, kom na my toe, julle wat insig nodig het.
Dankie dat ons vanavond by 'n feestafel kan aansit. Here, ons het nog wysheid nodig. Ons kom dit kort, ons het te min. Ons jaag na U toe. Maak ons ryk in U. Maak ons oorvloedig in U teenwoordigheid. Dankie dat ons dit kan bid in Jesus se naam. Amen.